Môre, ek sien Gerard en Willem is sommer al vroeg hierso. Gerard sê sy bed is droog. Goeiemôre almal. Baie welkom. Die wat nou nog gaan aansluit. Baie welkom. Hoofnuus, dit is Nuuspod se daaglikse kyk na koerant, voorblaaie en ander aanlyn nuus. Dis donderdag 24 Februarie 6uur. En is 'n lieflike oggend hier in die Laagveld. Die dag begin nou net te breek hier buite. Daar's gister so 1 of 2 mense wat gekla het oor die klank. Ek kon nie agterkom of daar iets fout is nie. Laat weet maar so tussen die kommentaar vir my of julle vir my mooi hoor en mooi kan sien en so aan. En dan gaan ons nou wegval met vandag se nuus. Ja, daar sê LP ook môre. Het lyk vir my almal kan tog mooi hoor en mooi sien en so aan. Daar's tog 'n nee wat, almal is heel happy en so aan. Hoorie nou, maar kom ons val weg met vanoggend se nuus. Ek wil so vanoggend 'n bietjie op die Rusland Oekraine saak konsentreer vanuit oorsese koerante. So ek het bietjie minder Suid-Afrikaanse nuus vanoggend gaan sif, maar net gou gaan stil staan by die begroting van gistermôre, Rudy, en klank is 100, sê LP. Kom ons begin met netwerk 24, NGV, dis nou daardie gesondheidsplan van die regering is ongrondwetlik en kan die land bankrot laat. Dis die DA wat so sê, die wetsontwerp op die nasionale gesondheidsversekering is nie 'n goeie manier om aan alle Suid-Afrikaners toegang tot gesondheidsorg van gehalte te gee nie, ongeag of hulle dit kan bekostig of nie, sê die DA en Sifiwe Gwarube. DA LP het woensdag in 'n voorlegging aan LP's 'n ellelange lys redes gegee vir waarom die wetsontwerp nie die groen lig moet kry nie. Dan weet ons, gister was Enoch Godongwana se eerste begrotingsrede gewees en hulle sê hy speel Kersvader, maar die vraag is, kom daar dalk 'n takskok oor 'n jaar of wat? Enoch Godongwana, minister van Finansies, het dalk Woensdag Kersvader gespeel, maar ekonome wonder hoe volhoubaar al die geskenkies oor die volgende paar jaar gaan wees. Individuele belastingbetalers het welkome verligting in 'n inkomstebelasting gekry en maatskappybelasting is van 28% tot 27% verminder. Die meeste toelaas is meer as die verwagte inflasiekoers vir 2021 verhoog en daar is selfs sprake dat 'n nuwe toelaag ingevoer gaan word wat bykomende vergoeding gaan gee vir mense wat weeskinders versorg. Die regering gaan in die nuwe boekjaar 364,4 miljard rand aan toelaas en ander maatskaplike hulp bestee en na raming gaan meer as 29 miljoen mense die een of ander vorm van toelaag ontvang. Ek sien daar is ekonome wat sê daar is sin in die vraag is net het ons die geld daarvoor. So sin en die hoeveelheid geld kom nie altyd by mekaar uit nie. Maar dit beteken dat meer as 52% van Suid-Afrika se hele bevolking 'n toelaag sal ontvang, aldus hierdie berig uit netwerk 24 uit. 'n mengelmoes van opinies oor die begrotingsrede. Die begrotingsrede was goed gebalanseerd onder die omstandighede, hoewel daar steeds gevaarligte flikker. Pieter Groenewald, leier van die Vryheidsfront Plus, het so gesê. Ander partye meen Godongwana het 'n kans verspeel om duidelikheid te verskaf oor hoe Suid-Afrika uit die moeras van lae ekonomiese groei en hoë skuldvlakke gaan verrys. En dan het AfriForum in 'n sterk bewoorde verklaring die voorneme van die regering veroordeel om sy rol in die Suid-Afrikaanse ekonomie te vergroot. Dis eintlik 'n vreemde uitspraak in die lig van dit wat president Cyril Ramaphosa ander dag in sy staatsrede gesê het. En dat die private sektor 'n groter rol moet speel en moet bydra tot werkverskaffing, wat nie eintlik die staat se werk is nie. Nou ja, net nog 'n kykie na die begroting gister, so styg sondebelastings en e-sigarette binnekort ook belas.
mense wat e-sigarette rook, selfs as die vloeistof daarin geen nikotien bevat nie, gaan van 1 Januarie 2023 af meer daarvoor opdok. Dit is Woensdag in die nasionale begroting aangekondig dat 'n vaste aksies van minstens R2.90 per milliliter vloeistof vir elektroniese sigarette op die datum in werking sal tree, en dan is daar natuurlik al die ander stygings in aksies op drankies en rookgoed, bier, cider en alkoholiese vrugtedrankies styg met byna 11 sent, wyn met 17 sent per 750 milliliter bottel, vonkelwyn met 76 sent, spirituele met ongeveer R4.83 per 750 milliliter bottel, en dan sigarette. Ag, ek is bly ek rook nie meer nie, dis al 10 jaar. 10 jaar, ja. Sigarette styg met R1.03 per pakkie, van 20 tot R19.82. Sigare R6.77 per 23 gram. So, die ouens wat drink en rook, julle word gestraf. Nie asof ek nou nie drink nie, ek vat ook maar 'n ou wyntjie. Veral op klein Saterdag en Saterdag. Ag, al die ander dae ook. Marula Media, lewenslang vir Olduis plaasmoordenaars. Meer as 3 jaar na Johan Kreer op sy plaas in die Olduis gebied Limpopo doodgeskiet is sy moordenaars lewenslang tronk toegestuur. Kolofelo Mitileni, Mutami Ramugadi en Mugali Edmond Molachi is op 11 Februarie in die Hooggeregshof in Polokwane, Limpopo tot lewenslange tronkstraf gevonnis, en hulle is al 3 aangekla vir moord, roof met verswarende omstandighede, poging tot moord en die onwettige besit van vuurwapens en ammunisie. Hulle het op al die aanklagte onskuldig gepleit. Vrye Weekblad het Anneliese Burgess 'n lekker artikel oor die endemie wat die COVID-virus dan nou word, die nuwe gonswoord soos wat sy dit noem, soos griep, masels, tuberkulose en malaria, sê wetenskaplikes nou COVID sal vir jare nog in omloop wees, en dat ons gaan moet leer om met die virus saam te leef, maar dit beteken nie noodwendig dat COVID-19 eenvoudig swakker gaan word nie, is haar argument in hierdie artikel. Daily Friend, dis die Instituut vir Rasse aangeleenthede, rasseverhoudinge, hulle het so 'n podcast en artikel webtuiste, en een van die vrae wat hulle vra of Suid-Afrika as 'n oppositieparty dan nou 'n fout gemaak het om vir Guyton McKenzie en sy Patriotic Alliance in hulle 'n koalisie in Ekurhuleni in Johannesburg toe te laat. Onthou, ek het gister daaroor gepraat. Ek dink tog Guyton is 'n gladde jakkals. Hy gaan vir hulle amok maak. Ek dink tog hulle het 'n fout gemaak. Ek dink is 'n geldige vraag om te vra. Daily Maverick, Kali Kriel, wat ook reageer op die artikels van ander dag oor die hofsaak teen Julius Malema en ten opsigte van Kill the Boer, Kill the Farmer, en hy sê die suggestie dat AfriForum vir Julius Malema 'n platform gegee het om vir hom meer steun te werf en vir hom meer blootstelling te gee en 'n geleentheid om sy volgersbasis uit te brei, is eintlik onwaar. Dit is eerder die waarheid dat Malema met sy optrede dit reg kry om die meeste mense reg oor die spektrum in Suid-Afrika te vervreem, en dan maak hy 'n argument uit dat 90% van Suid-Afrikaners hou eintlik niks van Julius Malema nie, want net 10% van die land stem vir hom. En dan sit hy nou uiteen hoekom dit belangrik is om 'n saak soos hierdie
oor kill the boer, kill the farmer te maak. Yes, Gerard Pelser sê môre bliksem, nou is ek lus vir koffie, en ek het skoon vergeet om 'n sluk te vat. Ek voel half dorserig. Gerard, dankie dat jy vir my herinner. Môre en welkom. Ja. Dit is Kaptein se moer, wat vir my nou so lekker laat kyk. Julle moet gaan kyk op die internet, Kaptein se moer, tik dit net in. Julle gaan dit saam met Kaptein Brand en Annie Brand kry. Souse, wat 'n goeie vriend van my Sakkie van Rooyen maak. Regtig, ek kan vir jou beloof, daai souse is die moeite werd, maar die koffie, dis heerlik. Ander Gerard wat sê, 17% van die wyn kan ek handle. Dis nou na aanleiding van die sondebelasting wat hy, ja, hulle sê mos, wyn teen enige prys bly 'n baken. Business Tech berig oor new highway upgrades for South Africa. Public Works and Infrastructure Minister Patricia de Lille says the government is moving ahead with several major infrastructure developments across the country, including several new highway upgrades. Dis nou ook tesame met daardie belofte van hulle dat alle gryspaaie geplavei gaan word. Ek is baie skepties hieroor. Kyk, is 'n edelplan. Ek wil dit nou nie sommer net afskiet nie as hulle dit kan regkry. Maar jemmel man, Patricia, wil julle nie maar net eers die paaie daar in die Vrystaat regmaak, waar die boere nou self moet regmaak nie? Dis nou al baie jare, amper 30 jaar van die ANC se regering, wat die Vrystaat so moet sukkel met paaie, ag man, maar oral in die land, hier in Mpumalanga, is die paaie wat regtig, dit is glad nie lekker nie man. Wil julle nie vir die munisipaliteite vra en die provinsiale rade en dan ook hierdie openbare werke departement van julle om net eers voordat julle vir ons nuwe paaie bou, maak net vir ons die oues gou reg asseblief man. Graskop se paaie stikkend, waar het ek nou die dag deurgery? Wat dit verskriklik gelyk het. Ek gaan nou onthou, maar daar's dorp, ek bedoel Wolmaranstad. Dit is soos 'n bousite waardeur jy ry. En jy moet koes tussen al die klippe en die stene en die gemors. Maak dit alles eers reg man, asseblief. Dan kan ons nou maar weer praat. Ek bedoel, daai pad tussen Middelburg en Steelpoort is vrot getrap van daai steenkooltrokke. Die pad tussen Leidenburg en Rosenekal het ek nou die dag gery. Ja, dis waar ek gery het. Leidenburg, waardeur ek gery het. Dit lyk terrible, Patricia man. Maak dit vir ons eers reg en dan kan julle vir ons nuwe paaie bou. Asseblief, dankie. En groete. NPA refutes Magashule's claim that charges in asbestos case reduced, while suspended African National Congress ANC Secretary General Ace Magashule and his allies have told journalists his charges have been significantly reduced as a sign of confidence that they are likely to fall away. The NPA said that this is not correct. NPA spokesperson Mutunzi Maga on Tuesday said there have been no amendments to the indictment served on Magashule and his co-accused. Ja, hierdie ouens het hulle eie interpretasie van sake. Eies. Wetenskap nuus. Hier's 'n interessante ene. Die internasionale ruimtestasie. My magtig en ek het dit nou dis waar ek kom ek wys dit gou vir julle. Daar's hy nou die internasionale ruimtestasie. It took NASA and its partners nearly 4 dozen trips between 1998 and 2010 to haul the roughly 900,000 pounds worth of various modules into orbit that make up the $100 billion International Space Station. But come the end of this decade, more than 30 years after the first ISS component broke atmosphere, the ISS will reach the end of its venerable service life and be decommissioned
in favor of a new privately operated cadre of orbital research station. Maar nou weet NASA nie wat om met hierdie ruimtestasie te doen as hy nou eers buite werking is, hy nou klaar as hy werk gedoen het nie. Want dis nou nie asof hulle hom net daar kan los, net daar waar hy is nie. As iemand hom nie in stand gaan hou nie, en daar's nie iemand wat gereeld na hom toe gaan nie, dan gaan hierdie ding so vervalle raak, dat dit uiteindelik atmosferies, 'n las in die atmosfeer gaan wees, man. En dan gaan hy van self aarde toe val. So, nou sê die wetenskaplikes, eerder as om te wag vir die internasionale ruimtestasie om aarde toe te val op sy eie, wil hulle dit wil hulle dit 'n beheerde ding maak, 'n gekontroleerde ding. So dis baie interessant wat hulle hier gaan doen. Ek sou nou nogal graag wil sien, hoe gaan hulle ontslaa raak van hierdie groote ding, as hulle nou uiteindelik die dag klaar is met hom. Dis nou hier teen die einde van die dekade, verstaan ek. Kyk, en dit bring ons dan by Oekraine en Rusland. En ek het besluit om vanmôre, want jy weet nie, almal is nou skielik kenners oor Rusland en Oekraïne. Dis soos COVID. As jy op Facebook gaan kyk, dan weet almal en hulle verstaan almal. So wat ek gaan doen het, is ek het 'n paar van die verskillende oorsese koerante wat ek lees gaan vat, en gaan kyk of ons 'n prentjie kan vorm vanuit dit wat verskillende koerante sê. Nou moet jy mooi verstaan, ek het die New York Times, Wall Street Journal, Washington Post, Spectator, en dan Associated Press, waar is die ander ene, en ek het ook BBC gekies. So, dit is koerante en nuusagentskappe wat in denkwyse en uitkyk verskil, wanneer het so van konservatief na meer liberaal toe. So dis baie interessant om te sien hoe hulle na hierdie ding kyk. Nou, New York Times het 'n hele klompie berigte daaroor, maar onder andere sê hulle Ukraine's president makes a plea for peace. The United States said that a full-scale Russian invasion of Ukraine was imminent. Ukraine mobilized its reservists and declared a state of emergency. President Volodymyr Zelensky of Ukraine appealed directly to Russia in a speech. The Ukrainian people want peace, he said. And the UN Security Council is holding an emergency meeting, wat mense doen ook regstreeks kon volg. For many Russians, a deep unease over gathering specter of war after months of tuning out American warnings that Vladimir Putin was preparing to invade Ukraine, Russians now realize that this is not the game. Gerard is Nel, môre, groetnis vanuit Bloemfontein, sê hy, die rioolstad. Ja, ek weet, dit lyk maar sleg daar by julle ook, nee. Dis is amper die nuwe normaal. So, dan het New York Times dan nou regstreekse opdaterings oor die situasie hier, wat 'n mens kan volg. Wall Street Journal, so 'n bietjie meer van 'n konservatiewe nuusbron. Hulle lei met die berig, Ukraine president urges Russian citizens to oppose war as invasion warnings mount. Ukraine shifted to a war footing, declaring a state of emergency, beginning to mobilize reservists and calling on its citizens to leave Russia immediately in the midst of warnings of an imminent full-scale invasion. Vladimir Zelensky said he tried to call Russian President Putin but was unable to speak to him. Instead, the Ukrainian leader released a video address in Russian in which he urged Russian citizens
to oppose the war, which he said would lead to the deaths of tens of thousands. He said that Ukraine posed no threat to Russia, and then the Ukrainian government received intelligence that the Russian military offensive, including an attack on the capital Kyiv, could come soon. People familiar with the warning said that doesn't necessarily mean that Moscow has already decided to attack, they said. Washington Times, Ukraine crisis shows Biden behind the curve again, critics say. President Biden finds himself in a familiar spot after Russian President Vladimir Putin invaded Ukraine, playing catch-up. The commander-in-chief waited until after the invasion to start ordering sanctions against Russia for the unfolding military clash. It's the latest instance when Mr. Biden's lagging responses make it harder for him to navigate challenges at home and abroad. Critics say Mr. Biden has been running behind on the major issues of his presidency, pulling out of Afghanistan, combating record high inflation, rescinding COVID-19 mask policies, fighting a spike in crime, unblocking supply chain bottlenecks, and now sanctioning Russia. At every turn, it seems the Biden administration is being caught flat-footed, Senator Lindsey Graham, South Carolina Republican, said in a post on Twitter, and this must change. Praat baie van die Republikeine dan daar in Amerika. Spectator, dis 'n Britse koerant. Ek hou nou nogal van Freddie Gray se styl. Dan Colin Hoffman, wat se boodskap het jy nou uitgevee? Jy kan nie boodskappe uitvee nie, dan wonder 'n mens, man. Dis soos wanneer 'n girlfriend vir jou boodskappe stuur en dit uitvee. En dan is jy baie nervous. Sit terug daai boodskap. Willem Pandors of verhoed dat Rusland verder gaan. Ja, dit is baie snaaks. En dan Driekes, ons moenie hierdie goed in isolasie sien nie, dis deel van groter planne. Nou ja, Freddie Gray skryf vir my baie lekker. Ek het gister ook een van sy artikels aangehaal. En dan vra hy, would Trump have prevented the crisis in Ukraine? I know Vladimir Putin very well, said Donald Trump yesterday, speaking of the Ukraine crisis. He would never have done during the Trump administration what he is doing now. As with a lot of Trump utterances, that statement is at once arrogant, preposterous, and probably true. Die ou skryf baie lekker, man. Maybe it's a coincidence, or Trump's often cited luck, that the last major crisis over Ukraine was back in 2014, after Viktor Yanukovych was ousted and Putin annexed Crimea, or perhaps not. But then Barack Obama led the free world, and busy as he was, he offloaded the knotty Ukraine problem onto his Vice President Joe Biden, which I wrote about here yesterday, en oor wie ons nou net gepraat het. In the years since, we've heard a lot about Russia's further expansionist aims in the Donbass, Ukraine, and even the NATO Baltic states. But it's only now, 1 year into Joe Biden's presidency, that Putin has made his first significant move since that annexation of Crimea. In the Trump years, for all the talk of America's commander-in-chief being Putin's puppet, Russia more or less behaved itself, in public at least. Putin tolerated the Minsk II Accords, signed in 2015 following negotiations between Russia, Belarus, France, Germany, and Ukraine. Moscow appeared to have a different understanding to the rest of the world as to what the Minsk agreements actually meant. For Ukraine and the West, the accords meant that Russia accepted Ukraine's sovereignty in the Donbass, though with certain devolved powers to Luhansk and Donetsk. Russia, on the other hand, always saw the accords as a more of a guarantee of the Russia-aligned status of those two regions. En dan gaan hy nou aan om verder te verduidelik, en dan sê hy uiteindelik, in its demented, ego-driven way, Trump's view of the way the world works
is intriguingly coherent. That's beautiful. That's beautiful. And painful though it may be for the many experts who have spent years denouncing him as a disastrous monster to admit he could well be right. If he were in the White House, Putin probably wouldn't be doing what he is doing. Dis beautiful. Kan jy nou sien? Ons kan nie hierdie mense in Suid-Afrika vertrou om oor die ding te skryf nie, man. Sê jy, as daai mense daai ander kant wat weet, hulle verstaan beter. Dan het interessant, Februarie Peace, die SAIK se verslaggewer daar in New York by die Verenigde Nasies, hy het 'n tweet vanoggend vroeg uitgestuur. Russia's aggressive poster exposing just how toothless the UN Security Council is, late-night emergency sessions that will lead to no outcome, a draft resolution that will be vetoed, diplomatic theater that will do nothing to stop an army of 200,000 along Ukraine's borders. Dit is Februarie Peace wat so skryf, en dan is hier tweets wat ook vroeg vanoggend deurgekom het, van huge explosions in Kharkiv, visible in livestream on YouTube. Dit het glo vroeër vanoggend begin, en hier is 'n ander een ook gesien, wat gesê dat daar ontploffings vanoggend gehoor is, maar hy het nou so in die loop, lyk vir my, het hy weggeraak. Nietemin, dit lyk vir my, daar is al 'n bietjie aksie daar, wat 'n mens kan raak sien. So, interessant om te kyk wat die verskillende blikke is. Ek sien Colin sê goeie artikel deur Kali Kriel, en dan Gerhardus Nel wat met Drieke saamstem, môre julle. Ons is nou al by die einde, maar ek dink is interessant, net om te kyk hoe die verskillende koerante en hulle verskillende uitkyke, en hulle verskillende narratiewe, want daar is geen koerant in die lewe sonder 'n narratief en 'n agenda nie. What's your story? Hulle het almal stories. Maar dit is altyd interessant om en ek dink mense kry 'n beter blik op wat besig is om daar te gebeur. Ek dink die punt wat die Spectator maak, en ek dink hulle is waarskynlik so reg soos Donald Trump, is dat die Weste gaan nie 'n vinger verroer as Vladimir Putin en sy militêre mag daar deur Oekraïne stap nie. Dis sommer 'n waarneming hiervan uit die suidpunt van Afrika, en ek kan liderlik verkeerd wees. Maar soos ek gesê het, ek het al in 2014 so per internet oor die ding berig, en mens kry tog half 'n feeling van wat daar besig is om te gebeur. Nee, maar miskien is ek heeltemal verkeerd. Kom, ek hou van my nie verwaand nie. Dis baie lekker om met julle te praat. Ek sien Colin sê, hy die woord deur herhaal, liewe ouers, ek wil klink of ek hakel nie. Nou ja, dit is baie lekker om met julle te gesels. Ag man, wees toch nice asseblief. Mense wil nie onnodig hier beklei op hierdie kanaal nie. En ek wil nou 'n ding sê wat ek my eintlik nie aan behoort te steur nie, maar soms raak dit so bietjie erg, man. Ek het nou so 2-3 ouens wat nou al gevoel het, hulle wil kommentaar lewer oor my voorkoms. Man, weet jy wat, die rede hoekom ek dit noem vir jou is, ek het gelukkig 'n goed genoeg selfbeeld om my nou nie te veel te steur daaraan nie. My hart bly nie te lank seer vir wat jy dink en wat jy voel as jy beledigend raak op my kanaal nie. Maar daar is ander mense in die lewe wat nie sulke goed ontwikkelde selfbeelde het nie. So my voorkoms en ander mense se voorkoms het net mooi bakkerol met jou te doen. So as jy nou voel jy het nodig om iets te sê, I'm gonna take you off. Jy hoort nie in my ruimte nie, get a life, get out of mine. Ek is happy met wie ek is, ek like die ou wat hier sit, my girlfriend sê sy like die ou wat hier so sit,
Sy sê ek soen lekker ook. My dokter is stom verbaas oor my gesondheid en hy's beïndruk met die feit dat ek 4 kilometer 'n dag stap. So dit is boggerol. Absoluut boggerol. Ek kan 'n sterker woord gebruik het om met jou te doen. Hoe ek lyk. OK. Andersins is ons lief vir mekaar op die kanaal en as jy wil lelik wees dan ek haal jou af. George, alle heil en seën en steek hom stinkie.